dit is Garmand Geldneef hier so. Hallo, gaan het goed? Lekker om hier te wees, lekker om tijdens hierdie inperkingsperiode bietjie vir julle iets cools te kan doen. Hier is actually nogal iets wat ek 'n ruk lank al wou gedoen het, so wie gaan het nou? Alright, so die story wat ons dan nou vandag gaan lees, eerstens wil ek hallo sê aan al die mense wat ingeskakel het. Ons is rechtstreeks op Zoom, maar ons is ook op YouTube. Hello to everyone that's joined. My name is Garmand Geldneef and today we're going to be reading an Afrikaans story. Ons gaan vandag 'n Afrikaanse story lees. En dan na die tyd, as julle wil, dan gaan ons al julle vrae beantwoord. So ons sal die kamera, die mikrofone unmute en dan kan julle vra. Alright. So vandag se story se naam is Waarom die vleermuis s'nags vlieg. Oorvertel deur Gossie Gossie en illustrasies deur Ndun Tuli. Alright, hier gaat ons. Eendag, lang, lang gelede, was daar 'n bosrot met die naam Legotlo. Legotlo was 'n baie goeie vriend van Mamantwane, die vleermuis. Die twee van hulle was altyd saam. Ek gaan net gou vir 'n oomblik stop, sorry julle, want ek sien hier kom nou klomp mense by. So ek dink, kom ons gee nog so 'n minuut, en dan begin ons die story van vooraf. Ek sien hier al reeds 'n paar mense, Marike is hier so, Hazel, Gesina, Shorty is hier, Imelda, Adriana, hallo julle, baie lekker om hier te wees, Andrew, dankie aan allemaal wat deelgeneem het. So kom ons gee het nog so 30 sekondes na 'n minuut toe, want ek sien die mense het nou eers bezig om te join. Soos ek gesê het, vandag lees ons 'n Afrikaanse story met die naam van Waarom die vleermuis s'nags vlieg, oorvertel deur Gossie Gossie en illustrasies deur Mdu Ntuli. Alright. Alright, hier gaat ons. Kom ons begin weer van vooraf. Alright. Eendag, lang, lang gelede, was daar 'n bosrot met die naam Legotlo. Legotlo was 'n goeie vriend van Mamantwane, die vleermuis. Die twee van hulle was altyd saam. Maar Mamantwane was jaloers op Legotlo. Legotlo het baie vriende gehad en almal het baie meer van hom as van die vleermuis gehou. Legotlo het ook 'n vrou gehad wat baie lief was vir hom en die vleermuis was jaloers op al hierdie dinge wat Legotlo gehad het. Legotlo en Mamantwane het altyd saam geëet. Wanneer die vleermuis gekook het, was die kos altyd heerlik. Hoe kry jy dit reg om soeke lekker sop te maak? Vra die bosrot. Wel, ek kook altyd myself in die water en my vleis is soet. Dis wat die sop so lekker maak, verduidelik die vleermuis. Maar hy jok. Mamantwane bied aan om vir die bosrot te wys hoe hy dit doen. Hy gaan haal 'n pot warm water, wat nie warm genoeg is om enigiemand te brand nie, maar hy sê vir Legotlo dat die water kokend warm is. Toe spring Mamantwane in die pot en spring vinnig weer uit. Toe Mamantwane die sop opskep, proe dit so lekker soos altyd. Legotlo is verstom. Die vleermuis se plan werk regtig, dink hy. Toe hulle klaar geëet het, gaan die bosrot huis toe en hy vertel vir sy vrou dat hy net sulke lekker sop soos die vleermuis gaan maak. Sy vrou vra hoe hy dit gaan doen. Dis 'n geheim, sê Legotlo. Legotlo vra sy vrou om water te kook, wat sy toe ook doen. En toe sy vrou nie kyk nie, spring Legotlo in die pot. Gou kook hy in die water. Help my, help my, skree hy. Ek brand! Die bosrot se vrou hardloop om hom uit te trek. Maar die skade is reeds gedoen. Legotlo is so erg verbrand dat hy al sy hare verloor het. Sy vel is rooi en pink van die warm water. Nou waarom het jy in 'n pot kookwater gespring? Vra sy vrou. Want Mamantwane het my vertel dat dit is wat sy sop so lekker maak, sê Legotlo. Toe Legotlo se vrou na hom kyk en sien hoe seer hy gekry het, begin sy te huil. Sy vat hom dokter toe. Maar die dokter kan hom nie help nie. Die dokter sê net dat Legotlo nooit weer hare sal groei nie. Toe Legotlo se vrou hierdie hartseer nuus hoor, word sy baie kwaad. Sy gaan meld die saak by die koning en koningin aan.
Hulle beveel al die mense van die dorp om die vleermuis te vind, zodat hij gestraft kan worden. Almal daag op om naar die vleermuis te soek. Maar Mama Antoine het al klaar gehoor wat aangaan en hy het in die bos gaan wegkruip. Die mense van die dorp soek en soek, maar hulle kan hom nêrens kry nie. Die volgende dag gaan die mense van die dorp naar die bos toe om te sien of hulle Mama Antoine daar kan vind. Hulle is reg. Hulle kry Mama Antoine waar hy in 'n boom wegkruip. Hulle wag tot hy slaap, vang hom en vat hom reguit naar die koning en koningin toe. Toe hulle by die koninklike huis aankom, is Legotlo en sy vrou reeds daar. Mama Antoine is skaam om sy vriend Legotlo in die oor te kyk. "Waarom het jy dit aan my gedoen? Ons was dan beste vriende," sê Legotlo vir die vleermuis. "Omdat ek jaloers is op jou," antwoord Mama Antoine. "Jy het alles wat ek nie het nie, en almal is lief vir jou en haat my." Die mense van die dorp is geskok oor Mama Antoine se antwoord. Hulle wonder waarom Mama Antoine nie net vir sy vriend gevra het hoe hy dit reg kry dat almal lief is vir hom nie. Toe sê die koning: "Wel, jy het sopas vir almal 'n rede gegee om jou nog meer te haat." Die koning en koningin beveel die wagte om Mama Antoine in die tronk te gooi. Die koningin sê: "Vandag sluit ons jou toe. Môre sal ons besluit hoe om jou te straf." Die volgende oggend, toe die wagte Mama Antoine uit sy tronksel gaan haal, is hy nie daar nie. Hy het ontsnap en niemand weet hoe nie. Legotlo en sy vrou is woedend toe hulle die nuus hoor. Die koning en koningin is ook baie kwaad. Hulle beveel die mense van die dorp om weer na die vleermuis te gaan soek. Die mense probeer die hele dag lank om vir Mama Antoine te vind, maar hulle kry hom nêrens nie. Mama Antoine het 'n grot ver weg van die dorp gevind waarvan niemand weet nie. Die grot is moeilik om te vind. Mama Antoine het ook besluit om een van sy gewoontes te verander. Van daardie dag af kom hy slegs na donker uit om te eet. En daarom sal jy selfs vandag nooit vir Mama Antoine die vleermuis in die dag sien. Net s'nachts sal jy hom sien rondvlieg. Fluit, fluit, my storie is uit. So dit is dan die storie waarom die vleermuis s'nachts vlieg. So ons gaan nou die lyne oopmaak, as daar enige iemand van julle wat 'n vraag wil vra. Ja. Hallo.